Okay, sjoe, ek is eindelijk so verskriklik opgewonde om met julle hierdie te deel wat ek al so lang voorwag. En om 'n secret te hou is natuurlijk baie moeilik, so ek weet nie hoe kan mense secret hou nie, want jy wil het graag met allemaal deel. Maar ek wil net graag eers my inleiding gee na my nuwe seisoen toe, en my nuwe dit wat die Here vir my kom doen het. Ek het 'n verskriklike, moeilike seisoen agter die rug. Ek sal liever sê, my woestyntydperk is agter die rug. Maar, ek dink julle het my vorige video geluister van Dra die Vrugte wat by die bekering pas, en daarin het ek iets genoem. En ek wil graag daarby aansluit, en ek wil vir julle verder vat, om vir julle te wys dit waarmee die Here absoluut nou mee besig is. En dit was vir my amazing. Om te begin, ek was in 'n tydperk gewees wat ek al wat 'n konferensie bygewoon het, al wat 'n seminar bygewoon het, selfs teachings en net meer te leer oor die Here en hoe sy gees werk, en wat ook al mens wil hoor oor hom, en oor die werking van die Heilige Gees, want ek het nie so groot geword nie, het ek beweeg. En ek het op 'n plek gekom, en dit het my al hoe meer opvallend na my toe gekom, waar ek begin hoor het, hoe die Here met sekere mense werk, en praat. En ek het aangeneem, so wil ek ook hê, die Here moet met my praat, want as hy homself so openbaar, soos volgende woord, hy gaan homself aan jou openbaar, toe dink ek, dis die manier hoe hom aan my ook gaan openbaar. En op daai stadium het ek ek het gevas en gewag op die Here, en hy het nie so aan my homself geopenbaar nie, en ek het was baie disappointed, want ek is 'n kind van die Here. Wat doen die ander dan beter, of wat doen hulle om sy openbaring te, dat hy na hulle toe mag kom, en maar hy het nie na my toe so gekom nie. En dit het my baie teruggesit, want ek het ander se opinies gehoor, en ek het gehoor hoe hy aan hulle gemanifesteer het, en homself aan hulle geopenbaar het, en ek het dit verwag. Ek het opgekyk na leiers, en ek het verwag, hy moet so na my toe kom. En ek het in 'n vastydperk ingegaan, en ek kon onthou, ek het precies 3 dae gevas, en hy het my, vir elke dag, het hy vir my, Habakuk 1 gegee, Habakuk 2 gegee, en Habakuk 3 gegee. En met elke skrif het hy vir my gesê, wag op die muur, ek gaan vir jou iets wys, ek is op pad, maar met die revelation, volgens Habakuk 1, 2 en 3. En ek was baie lanklaas op 'n kamp gewees, en ek besluit toe om op 'n kamp te gaan, vir die rede soos wat ek voorheen al genoem het. Ek hou nie van die, ek het nooit regtig ingepas nêrens waar ek gaan nie. Ek weet nie hoekom nie, maar in elk geval, die kliekbesigheid het nie vir my gewerk nie. So op die einde van die dag gaan ek op 'n kamp, en ek gaan op hierdie kamp, en weer eens hierdie ervaring van, ek weet nie wat maak ek hier nie. Ek is nie deel van hulle groepies nie, ek is nie deel van 'n groep nie, ek is nie deel van die bediening nie, ek is nie deel van niks nie, en ek wonder toe, Here, het ek reg gehoor? Het dan gesê, ek moet wag, ek gaan vir my openbaring gee, en ek moet wag, soos 'n wagter op die muur, en ek moet kyk, hy is op pad. En ek is op hierdie kamp, en vrydag aand was vir my verskriklik moeilik, selfs saterdag was ek baie moeilik vir my gewees, en die sondag het ons gestaan, en ons het gebid, en ons het 'n worship sessie ingelei, en die volgende moment, my oor was toe, en ek was in aanbidding, en ek het net vir hom gesê, Here, ek weet nie wat maak ek hier nie, maar jy weet, en ek sien, in my gees, nie vleeslik nie, sien ek van achteraf, was daar so kruis in die muur, spring 'n leeu deur
daardie kruis. En toe hy deur daai kruis spring, kon ek nie sy gesig sien nie, ek kon nie sy liggaam sien nie, ek kon niks sien nie. En hy kom na my toe op hierdie rooi tapijt wat uitgelê is en ek kon dit sien in die gees en hy kom na my toe en hy sê vir my en hy lê sy poot so op my voorkop en hy sê vir my, ek hoor hom, ek kom na jou toe, nie wat jy verwag het nie. Sê ek het baie keer myself in jou geopenbaar, maar jy het nie dit gesien nie, jy het my op 'n ander manier verwag, maar ek kom na jou toe as die leeu. En toe hy draai, toe sien ek net sy lyf, so groot soos daai saal, sy kop was aan die buitenkant, en sy agterlyf was aan die buitenkant, aan albei kante van hierdie gebou, en hy het gedraai, en al wat ek kon sien, was hierdie spier, luminant, as jy nou daar achter kyk, sê jy sien daar achter, kyk daai, sien jy daai wit, luminant, wit, leeu, wat na my toe gekom het, en ek het nog nooit, een leeu, so gesien nie. En ons het skrif gekry in Samuel, van die leeus, en die leeunin, en ek het, na die kamp, die awesome revelation van hom, hoe hy aan my verskyn het. Ek sê ook, moenie, omdat hy so aan my verskyn het, dink hy gaan so aan jou verskyn het. En dit was omtrent so 2 jaar terug. En ek het huis toe gegaan en ek het vriendin, wat my olies meng vir Warrior Bride, het ek gevra om vir my 'n skilder te doen van 'n wit leeu. En sy het vir my 'n skildery gedoen van 'n wit leeu. En ek het hom gehang. En dit was myne. Dit was my revelation. Dis hoe die Here aan my verskyn het. En ek het toe begin besef, moenie kyk hoe ander daaroor voel. En dis kom ek met my voorheen gesê het. Die Here sal aan homself en jou verskyn, openbaar op 'n manier wat jy nie verwag nie. En ek het 'n verskriklike woestyn tydperk deurgegaan. 'N baie seer tydperk in my lewe wat ek nie gedink het dit sal my ooit so laat val nie. Nie terugval, nie die Here dien nie, maar wat ek mense vertrou het in my lewe, veral gesiene mense, pastore wat ek regtig en dit het my baie seer gemaak. En ek het my danse opgegee. Ek het gedink my danse was klaar. En die een dag gaan ek, en ek wou niks weet van kerk nie. Ek wou niks weet van die kerk nie. Ek wou niks weet nie. En ek besluit om een sondag weer 'n diens by te woon. In ons omtrek. En toe ek die plek instap, na 2 jaar, as dit 2 jaar mag wees, kom hy gevoel van my weer terug, van, wow, ek het hier gedans, en ek het Washington's Blood gedans, van Peter Coffey and Friends, en dit was so amazing, en ek was met dit huis toe, en daai week, ek bel iemand my, en vra vir my, is ek bereid om hulle te leer, om te dans met Vla, en soos gewoonlik wil ek opgee en nee, is nie meer my seisoen, ek is klaar, ek doen leringe en seminare en counseling en ek weet nie waarmee is ek weer besig nie, maar ek het my danse neergeleen, dit was my eerste liefde, en ek het reg oor Suid-Afrika beweeg, jylle kan my getuienis gaan lees, en ek was in 'n ander seisoen, en my sissie se dogter het 'n droom, en sy droom, dat Jesus gee vir haar 'n babietjie, 'n seentjie, en hy sê vir haar, bid, hierdie baba seentjie is besig om dood te gaan, maar sy self, op haar stadium met ek en my gees ervaar, sy is 9, ek weet nie hoekom nie,
toe sy dit my vertel, toe neem ek aan, sy is 9, en sy sê vir my, Jesus sê, sy moet vir die babiekie bid, en op die einde van die dag, is daai babe seentjie, was my bediening, en dit was my sissie se kind, wat die Here openbaring gegee het, en ek het hom nie gesnap nie, en die Here sê, vir daai kind, bid vir my bediening, daai babe seentjie, is besig om dood te gaan, en dit is my bediening, wat ek neergeleed. Van seer kry. En ek gaan sien daai dag iemand, pastoor en ek, en hy bevestig vir my, go back to the basics. Gaan terug na jou eerste liefde toe. My eerste liefde is nie, want ek is nog altyd lief vir die Here. Dit sal nooit verander nie. Maar my eerste liefde was om te dans. En wanneer ek dans, en ek sien nie neer op niemand nie, ek het geweet dat my danse was to be in the throne room of God. Ek wou nie hê mense moet my sien nie, maar hulle moet hom sien. En wanneer hulle sien wat sy verhouding ek en my God het, ek en my Vader het, ek en Heilige Gees het, dan wil jy dit ook hê. Dit was my bediening. En deur al hierdie seer kry en pyn en het sy hierdie droom en ek gaan sien hoe die pastoor en hy bevestig vir my. En my sissie Michelle begin by Christine Gea werk. Ook 'n hand van die Here. En ek vraag vir haar om vir my, want ek denk toe aan die vrou wat ek moet leer, die Heer het haar op my pad gesit, die Heer het een droom vir Liana gegee, vir die baba Sinkie, dis myne, dis my bediening, en ek moet hierdie bediening optel, en my jongste dochter het nog nooit saam my gedans nie, Christine Lorinda het, my twee oudste dochters, my oudste, my middelste kind het al saam met my gedans, maar nie Petra nie, en sy het een verskriklike boelie deurgegaan, en deur daai boelie, het sy nog steeds vergewe, en sy het nog steeds kerk toe gegaan, sy het nog steeds met daai kinders te doen gehad, nog steeds, het hulle haar so seer gemaak, en die Here sê vir my, begin, want ek doen onreg, om nie dit vir haar ook te gee nie, as ma, moet ek het saam met haar doen, en die Here kom op 'n amazing manier, en ek besef, ek gaan 'n nuwe seisoen in. Die ou dinge is verby, maar dit wat ek nou gaan doen, is iets niets. En ek vra toe vir my sissie Michelle, om vir my, is design te doen, vir my rokke, en as dit uit die Here uit is, weet ek, hierdie is 'n nuwe seisoen, net vir my en my dogters. Ek het 3 dogters. Maar Petra spesifiek. En my design is daai wit leeu. Daai wit leeu wat die Here vir my gegee het, toe hy na my toe kom. Daai wit leeu. En elke keer het ek 'n profetiese woord gekry en dit het bevestig en ek het my vriendin gevra om vir my om te teken en sy het hom vir my geteken op haar stadium en die oë het met my gepraat. En toe vat ek dit. Ek wil vir julle wys hoe lyk die skildery. En dis hoe die skildery lyk. En ek het dit gelang gewag vir julle wys. En dit is my skildery. En ek vra toe va om vir my, dis my design, wat ek wil patenteer, wat ek voel, die Here vir my gee, om te gebruik in die nuwe seisoen, wat ek ingaan. En ons kry net nie hierdie skildery, hierdie leeu,
reg nie. En ek gaan kyk op Google of ek nie iets sien nie, om my te help nie, maar ek kry nie die leeu wat sy oë met my praat nie. Want daai het met my gepraat. En Petra weet, ek het haar net gevra om dit vir my te doen, ek het niks inligting om haar gegee nie. En ek vra vir haar, en ek vra vir Michelle, dis wat ek soek. Dis my nuwe seisoen. Julle sal nie glo nie. Die Here gee my, ek sal dit opsit nou. 'N leeu, spierwit. En die profetiese woord wat saam met dit loop is prophets of change. En ek besef, wow Here, is maar amazing. So my sussie kom vandag. En ek sê, Here, ek wil nie weer 'n wit rok hê nie. Ek wil nie weer 'n gekleurde rok hê nie. Ek wil iets nuuts hê. En hy gee my iets nuuts. En ek is so dankbaar vir die Here. Vir wat hy nou doen. Weet julle wat se lied die Here vir my gee? For this prophet of change. Because he called my people, hy het my familie geroep, to be prophets of the nation, en ek het om baie gevra, Here, nou wanneer kom dit in vervulling? En ek besef, daar's 'n tyd en 'n plek vir alles, en ek moes wag, en hy gee my hierdie design, wat gepatenteer is, hy het copyright op, ek is besig, en ek weet, die Here gaan hierdie design net gebruik met die mense wat hy gesalf het as profete om 'n change te maak. Nie net in die atmosfeer nie, maar waar ook al hulle beweeg. Want ek het 'n seisoen deurgegaan. Dit was nie lekker nie. But I'm back. Waar die mense gedink ek het geval en ek gaan bly lê. Nee, nie met die koning van die konings nie. En ek, my sussie kom vandag en ek sê toe vir, ek soek nie iets wit nie. Die Here moet vir my mooi iets gee en ek wil vir julle wys my vla en ek so dankbaar dat die Here dit vir my kom gee het. Ek is bly om dit met julle te mag deel. As jy geroep is to be a prophet of change. And this speaks to you. You will contact me. Want ek weet, hierdie is net vir spesifieke mense. Dis hoekom ek nie 'n groep meer doen nie. But he called prophets of change. Waar sy gees, waar sy liefde, waar sy my reaks gaan wees the father's blessing. Ek kan nie wag om dit te doen nie, maar ek wil net vir julle my vlag wys. En dan gaan ek nou vir julle foto's opsit van my rok. Ek wil net vir julle sê in tye wat ek opgegee het, tye nie opgegee nie. Mense kan jou vuil. Mense wat na jou opkyk, kan jou vuil. Maar God vuil jou nie. Moet net nie luister na ander nie en hulle idees volg nie en dink dis hoe die Here werk en praat nie, want hy doen nie. Hy is nie gekoppel aan iemand se opinie of idees of wat ook al nie. Hy is gekoppel aan jou uniekheid. Jou uniekheid en waarvoor hy jou geroep het. So my vorige seisoen is verby. I'm in a new season. He has called me as a prophet. In 2016 is ek in Israel. En die Here doop my in die spruit van Jeremia. En ek het Carol en ek nou haar naam vergeet. As getuie wat ek gedoop was. En die Here het my Jeremia 1 van vers 8 tot 10 gegee. That he called me as a prophet of this nation. En ek het genoeg stil gestaan en genoeg gaan vaar
dat ek nie goed genoeg is nie, of ek mag nie praat nie, of ek gaan foute maak, of ek tree nie soos jy op nie, of ek tree nie soos hierdie pastore op, of hierdie een, of die een, of die ene nie. Ek is uniek met die gees van God binnen in my, and he will prophesy when he wants to prophesy, en ek gaan niks meer keer nie, en ophou stil, terugstaan vir ander mense. So this is a prophet of change. Hierdie is my seisoen, en ek weet, dit gaan vir met iemand daar buiten praat, you may contact me. Want ek weet, weet julle wat's amazing? Die gedeelte van die leeuw, wat geprint is, is 3 meter. Die ander deel te achter, is ook 3 meter. 3 is 3, gee jou 6. Ja, 3, 3, 6. 6, goeie, nee, ek het nou gemis. Nee, ek het nou, nee, 6, 3, 3, 6. Ek kan nou nie onthou nie, skies, ek moet net gaan met Michelle praat. Dat sy net vir my mooi verduidelik. Maar op die einde van die dag, as jy dit opbreek, as jy die 6 opbreek, in 3, 3, 3, 6, en die 3, dan is dit 2 plus 1 is 3, maar in elk geval, ek sal terugkom na julle toe met die ene. Ek het nou iewers dis, asjeblief, as iemand nou 6 hoor, dan denk julle seker, dis weer satanies of something. Ek het ook net my berekeninge nie reg nie, maar ek sal hom insit. Maar ek weet, daar is iets omtrent die berekening van die materiaal, die hoeveelheid wat gecreëerd is, wat sy mee gewerk het, my rok, met die printing en alles. En dit was baie awesome, want dit wys op die einde van dag op die Godheid, die drie eenheid. Vader, Seun, Heilige Gees is een. Dis wat ek eintlik wou gesê het. So asseblief, moenie kyk na die nommer 6 nie, of 666 of whatever nie, maar in elk geval, ek wil net vir julle vinnig my wat sy naam deel. Hy vir julle gee. Ek hoop ek gaan nou vir julle mooi kan wys, want dit is hoe my vlag gaan lyk. Is dit nie amazing nie? Wow. Dit is my vlag. Dit is my vlag, en so, dit is my stoel snader trek. Wow, ek gaan vir julle nou wys, ek het ek my rok aangetrek, en dat ek het met julle mag deel, maar dit is my vlag. Kyk net hierdie oë. Wow, nee. Kyk daar. Is dit nie amazing nie? Wow. En dis my seisoen wat vir my aangebreek het. En vir my dogters. En dis hoekom ek vrouens wil oplei om nie in 'n groep te werk nie, want daar is so baie dinge wat daarmee gepaard gaan, as jy in 'n groep werk. So as dit met jou praat, gaan nou vir julle voete stuur van my rok, in die seisoen wat ek nou in is, en ek gaan dit te koop aanbied. Ek glo dat die Here dit vir die regte persone wil gee, en dis hoekom ek het gepatenteer het, as Warrior Bride, want ek weet, dit gaan by die regte mense uitkom, en daar is 'n beginsel, daar is 'n trading flow, en ons moet trade, so ek glo dat die Gees van die Here, as hy met jou praat, dan, en, if he has called you to be a prophet of change, then this is for you. So bless julle, in die naam van Jesus, mag julle nooit ophou, met dit waarvoor die Here julle geroep het nie. Moet nie julle eerste liefde neerleen nie, want ek het. Maar weet julle wat, net soos Jona, sal die Here jou terugbring, waar jy moet wees, en jy sal hom weer optel,
en jy sal dit verder vat. So bless julle in Jesus se naam. Amen.